kyk gou hierso. Ek verstaan. Hoe verduidelik vir my, Darren? Wat die heng is 'n gelyksydige hoek? Ruik ook weer Sy dan. wat gelyk is. Dat sy wat gelyk is. 'n Gelyksydige hoek. 'n Hoek is 'n hoek, 'n sy is 'n sy. Ek weet nie wat. Wat 'n gelyksydige hoek. Dis maar Darren. Jy kry 'n punt vir dit en jy kry 'n punt vir dit, maar jou rede. Ja, maar nie net daai rede. Dis hoeke op 'n reguit lyn, 'n gelykoorstaande hoek. Nee, luister asseblief nou na die woord. Dis regoorstaande. Regoorstaande. Sê dit. Reg verstaan. Regoorstaande. Hulle staan reg oor mekaar. Jy kry 1 punt vir dit. Hoeveel punte? Nee, Wat het jy? Dit is omwenteling. Ek sal jou daarvoor 'n punt gee. Dit is legit. Mooi. My ek wil nie hoogste punt hier. Hier kan jy 2 punte kry. Wat is jou rede? Jy is gegee dat hoek BAC 90 grade is. Dis jou rede. Right, kom ons kyk. Wat het ons hier? Mooi, Darren, regoorstaande hoeke. Mooi. A plus 72. Nee, dis nie reg nie. Ooh. O, ja. OK. OK, goed. Jammer, dis heeltemal reg. En jou rede is, daar's nie 3 punte nie, daar's net 2 punte. Hoeke op watter reguit lyn? Oh, E Op watter reguit lyn? E en B. EB. Op reguit lyn E. EB. Ja. EB. Reguit lyn EB. Genoeg. EB. OK. Hoek C het jy gesê hoek C plus hoek B is 180 grade. Dis reg, maar dan is jou rede verkeerd. Dis nie regoorstaande hoeke nie. Dit is hoeke op 'n reguit lyn. Watter reguit lyn? D en Nee, wat was C C en B? Nie daar. watter reguit lyn is hoek C, hoeke C en B op? C E. Nee. Nee. Sorry. Dit is C en B is hoeke op watter reguit lyn? al twee. EB. Nee, EB. Dis op EB. Daar lê hulle aan daai kant van EB. Alright, so jou antwoord is reg, maar jou rede was verkeerd. So jy kry 2 punte vir dit. Ja, reg so, sommer reg so. Dit is my rede wat ek fout sê. Ja, maar die redes is belangrik. Ek Right. C dis like reg. is gelyk aan 45 grade. Hoekom? Waar is jou rede? Jy sien Wat tog, is die- Darren. Vol. Jy kan nie 'n punt kry vir dit nie. Jy kan nie 'n punt kry vir dit nie, want jy moet werk, jy moet begin by A is gelyk aan 45 grade. A is gelyk aan C is gelyk aan 45 grade. Hoekom? Verwisselende hoeke op hierdie twee parallelle lyne. Right. Hoek B is gelyk aan, wat is jou rede? Jy kan 1 punt daarvoor kry. Wat is jou rede, Darren? Kyk na die skets en sê vir my, wat is jou rede vir wat jy hier sê? Die Kan iemand vir Darren help, François? Wat is wat? Wat is die rede waarom hoek B plus 45 grade gelyk is aan 180 grade? Wat is die rede? Van? Laat weet nie. Sê weer? Ooreenkomstige. Nee. Nee, wat is die rede? Hoekom is Heelstaande. Kyk na die skets. Hoekom is B plus 45 grade gelyk aan 180 grade? Aangrensende. Want is Ja. 180 Hoeke op 'n reguit lyn. Watter reguit lyn? E en F. Nie E en F nie. E. E F. E F. E. Hoeke op 'n reguit lyn E F. Right, jy kan 2 punte hier kry. Want daai is reg, maar weer eens het jy nie 'n rede gegee nie. Ja, iemand daai ja. Ja. Julle moet hierdie redes, moet jy gaan kyk na jou notablad en jy moet die bewoording van hierdie redes moet jy net uit jou kop uit leer. Okay. Hoeke op 'n reguit lyn, watter reguit lyn? Daar's hy. Verwisselende hoeke, want watter twee lyne is parallel aan mekaar? Okay. We shall do this again. Thank you, gentlemen. Wanneer? You have been, as in tomorrow probably, you have been outstanding. Darren, Ja. het jy dit? Dat ek nou Outstanding, uitstekend. Dit het eintlik baie goed gegaan. Dankie.